Hallo kinders, ek is opa André. Ek het 'n klompie kleinkinders vir wie ek baie lief is en ek is ook so bly dat ek vandag 'n bietjie met julle kan gesels. Want dit is 'n baie spesiale dag vandag. Weet julle wat die naam van hierdie dag is? Ja, dit is Sondag en dit is die 45ste dag van in die huis bly, maar die dag het ook 'n ander naam. Ja, julle sal onthou, dit is Moedersdag. En Moedersdag laat ons spesiaal dink aan al ons mamas, want hulle is die wonderlikste mense in ons lewens. Dit is hulle wat vir ons help om gebore te word. Dit is hulle wat vir ons melkies gee om te drink sodat ons kan groter word. Hulle hou ons handjies vas as ons begin loop en hulle help ons as ons tandjies kry. Ag, hulle is oral en altyd is hulle net daar om vir my en vir jou by te staan, klein en groot. En daarom wil ek sommer namens al die kinders vanmôre vir die mamas sê, mamas, baie dankie vir wat julle almal vir ons beteken. Julle is sulke wonderlike mense. En wil ek maar sommer so namens hulle almal vir julle ou ruikertjie wys en bring en sê, dankie mamma vir wat jy vir jou kindertjies beteken. Mag die Here vir jou seën, mamma. Mag jy gelukkig wees en mag jy elke dag ook weet wat en hoe jy moet optree teenoor jou kindertjies. Namens elke kind, baie dankie. Maar kinders, ek wil ook sê, as een mens aan mamas dink, dan dink jy aan babiekies. En babiekies groei omdat hulle melkies drink. Elke dag drink hulle van hierdie wonderlike melk wat hulle help om te groei en groter te word. Later begin hulle kruip, hulle kry tandjies, hulle begin loop, hulle begin praat. En al die pad drink hulle van hierdie melkies. En ek glo jy drink ook nou nog melk, want dit help jou om jou tandjies sterk te kry, jou arms en jou bene sterk te maak. Dit is net 'n wonderlike ding, die wonderlike melk. Ek is ook self baie lief vir melk. Maar die Bybel sê vandag, daar is 'n ander soort melk wat ons ook moet drink. Kom ek lees vir jou hierdie interessante teks in 1 Petrus 2 vers 2. 'N babietjie wat pas gebore is, is dors vir 'n bietjie melk. Net so moet julle altyd die skoon geestelike melk wil hê. Dit sal julle geestelik groot en sterk laat word. So ons praat van gewone melk wat ons help om groter en sterker te word. Maar ons praat ook van hierdie wonderlike geestelike melk wat ons help om in ons geloof te groei. En soos wat ek jou aanmoedig om elke dag jou melkies te drink, so wil ek ook vir jou aanmoedig om elke dag vanuit hierdie wonderlike bron te drink en te luister wat die woord van die Here vir jou sê. Want hierdie woord is ook soos geestelike melk wat vir jou sterker maak in jou geloof. Mag die Here vir jou help om getrou te wees in jou lees van die Bybel en daarmee saam natuurlik ook gebed. En mag die woord van God vir jou sterker en sterker laat word as 'n Christen seun en 'n Christen dogter. Kom ek bid saam met jou. Liewe Jesus, dankie vir hierdie wonderlike geestelike melk. Help elkeen van ons kinders om gereeld van hierdie melkies te drink, hierdie woord te lees, hulle eie te maak en sterker te word in die geloof. Ek vra dit in Jesus se naam. Amen. Ek hoop julle het 'n baie lekker Moedersdag. Tata.